Goeiemôre. Goeiemôre, liewe geloofsfamilie. Hartlike woord van welkom aan ieder en elkeen van julle. Die Here beloof ons in sy woord en hy sê dat daar waar een of twee in sy naam bymekaar is om hom te loof, te prys, te dien en te eer, daar kom gee ons daardie vaste belofte en hy sê hy sal met ons elkeen wees. En my gebed vir jou vandag is dat jy iets van die teenwoordigheid, iets van die heerlikheid, iets van die waarheid en die liefde van God belewe, nader as jou eie hart klop en die bloed wat deur jou are vloei. Ek sien ons het sommer 'n klomp nuwe gesigte vandag, of ou gesigte wat weer nuut lyk, so baie welkom aan julle. Ek wil jou uitnooi om na die persoon agter jou, voor jou, langs jou te draai, nie jou masker af te haal nie, en net te sê, welkom by die erediens. Kom ons groet vir mekaar. Gert is die moederskamer aan, kan die babas hoor, dis belangrik. Genade en vrede vir jou van hom wat is, en wat was, en wat ook weer eendag sal kom. Mag jy wat 'n seun, 'n dogter, 'n kind is van die allerheiligste, die allerhoogste, voor oggend net in sy teenwoordigheid kom sit, kom kniel, kom lag, kom wees. Met die wete dat hy jou koning is, dat hy jou nooit sal begewe of verlaat nie. Genade en vrede vir jou. Amen. Word stil. Jy kyk vanoggend op na die berge. En waarvandaan sal daar vir jou hulp kom? Jou hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Kom ons gee 'n geleentheid vir Onbeperk om vir ons te lei in die voorsang vanoggend. Baie dankie Onbeperk. Kom ons staan.
Miles Davis.
Kom ons gee Chris vir onbeperkte handeklap vanoggend. Ek dink dit is wonderlik. Julle bring inderdaad hier in NG Val Park Kersfees nader, al wat nog kort is die geskenk is. Ons is oprecht dankbaar vir julle. Liewe geloofsfamilie, die doop is 'n genade gebeurtenis. En God gaan vandag eintlik elke dag met 'n aanbod na jou toe kom, maar meer is alles vanoggend na klein Lexie toe. Genade wat sy op geen manier kan verdien nie, omdat sy nog eintlik heeltemal te klein is om iets van hierdie genade te kan verstaan. En die wonderlike is van God en hoe hy met ons handel is die feit dat hy vanoggend vir klein Lexie gaan kom sê, ek gaan my merk op jou kom sit. Dieselfde merk wat ek op Kain gesit het, dat niks met hom sal gebeur nie, is die merk wat ek ook vir jou gaan gee vanoggend, dat jy een ding sal weet, dat my genade vir jou genoeg sal wees en altyd sal bly. En dit is mos genade, is dit nie, Dirk, om aangeneem te word, nog voordat ek en jy enigiets gedoen het, om dit te kon verdien. En dit is hoekom ons vanoggend in die gereformeerde kerkfamilie steeds besluit om ons kindertjies klein te doop. Want ons glo meer as alles is die doop wat? 'N sakrament, is dit nie? Daarmee sê ons dit is iets wat God instel, dit is iets wat heilig is, iets wat sacred is, dit is 'n sakrament. Dit is iets wat God doen en nie iets wat ons doen nie, maar iets waarvan ons deel is. En die doop, liewe geloofsfamilie, gaan nie oor 'n menslike gehoorsaamheidsdaad nie. Maar dis 'n genade geteken en genade kan nooit verdien word nie. Genade is om aanvaar te word, ingesluit te word, ten spyte van wie jy is. Dis nie besonders nie. En liewe geloofsfamilie, ons doop vandag ons kinders, juist nie omdat dit 'n goeie gewoonte is nie, of nie omdat jou oupa en jou ouma dit van jou al verwag nie, nie om vir hulle 'n naam te gee nie, want jou kind het klaar 'n naam. Ons doop hulle nie omdat ons glo die doop kan hulle red nie, maar ons doop hulle vanoggend om hulle terug te gee aan God, en voor julle almal as getuienis en gemeentelede, voor God en saam God te beloof, dat ons vir klein Lexie sal grootmaak in die vrese, in die waarheid, maar ook in die liefde van God die Vader. Nou wil ek vra dat Raymond en Marinda, asseblief, na vore sal kom. Raymond en Marinda, julle kan sommer hier so voor staan, soos die dag toe julle getrou het. Hier voor staan. Nou moet julle mooi luister. My vriende, hoekom doop ons nog vandag en hoekom is die doop belangrik? Wel, die doop is 'n wonderlike en unieke gawe of 'n geskenk soos Paulus het noem wat die Here aan sy kerk gee om ons eintlik te help om drie dinge vandag vas te belê in ons harte. Die evangelie te kan verstaan, om ons geloofspad met Jesus voor te kan berei en om altyd te weet dat ons in geloof deur die doop aan Jesus vas is, ongeag wat ons is en doen. Is dit nie wonderlik nie? Die betekenis van die doop of waar dit vandaan kom, as julle reg kon onthou van laasweek Sondag, het God in die Ou Testament met 'n man met die naam Abraham 'n ooreenkoms aangegaan. En ons noem daardie ooreenkoms 'n verbond. En met die verbond gee die Here al sy gawes, al sy geskenke vir sy kinders, vir jou, vir my, vir ons, vir klein Lexie. En by die doop vanoggend bevestig ons dat ons en ons kinders, ongeag van wie hulle is en wat hulle doen, reeds by hierdie genade verbond van God ingesluit is. Ons kan op geen manier hierdie gawe of hierdie geskenk van God verdien nie, want ons sonde sal altyd 'n vyandskap bring, 'n kloof tussen ons en die Here. Maar daarom het Jesus gekom om versoening te bewerk tussen God en ook ons. En dan daarmee saam kom gee Jesus ons nog 'n belofte. Hy sê, die ewige lewe behoort aan al my kinders. En daarom vanoggend Raymond en Marinda, kan julle weet dat julle sowel as klein Lexie alreeds met God versoen is, al verstaan sy ook nog niks hiervan nie. By die doop, liewe geloofsfamilie, gaan dit altyd oor God. Dit begin by God en dit eindig ook by God. God wat in sy almag en sy liefde homself verbind aan mense. Nou wil ek vra dat Lexie asseblief ingebring sal word.
Het sê alles, Raymond. Ons hoop so. Ok. My vriende, ek wil, voordat ons die doop gaan bedien, net eers julle die geleentheid gee om weer julle geloof te bely. Want om deur volgend julle geloof te bely, gaan julle haar ook help om voor te berei. Glo julle in God die Vader wat ons versorg, bewaar en liefhet. Glo julle in Jesus wat versoening tussen God en ons kom bewerk het. En glo julle vandag in die Heilige Gees wat ons kom oortuig, ons kom leer dat Jesus die Here is. En bely julle dat hoewel ons en ons kinders as sondaars in hierdie wêreld gekom het en alleen onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Jesus aan God behoort en daarom ook vanoggend as lidmate van hierdie gemeente gedoop kan word. Wat is julle antwoord? Julle kom maar daar na die doopvont toe beweeg. Sal sy naam my toe kom, Raymond? Kom ons draai. Lexie, kom hier so, papa. Haitsa. Ok. Gaan jou net hier so, ok. Dis 'n goeie ding, bly weg van die mans af. Klein Lexie, ek doop jou vanavond in die naam van die Vader wat jou ken, wat jou geweef het in jou ma se moederskoot. Dan sissa, doop ek jou in die naam van Jesus Christus wat jou verlosser en alleen jou saligmaker is en sal wees. En dan laastens doop ek jou in die naam van die Heilige Gees, die een wat jou sal bewaar en jou pad na die Vaderhart sal wys. Amen. Nou maar en dan, Raymond, nou wil ek hê julle moet met klein Lexie sommer net hier voor staan. Raymond, ek gaan eers met jou begin, soos ek gesê het, net sê as ek te vanaand lees, alright. Sê jou dogtertjie se naam, met hierdie hande, sal ek jou leer om te werk, sal ek jou leer om te bid, sal ek jou leer om ander mense met hande te dien. Daar waar daar vyandskap is, tussen mense, mag God jou hande gebruik, om altyd versoening te bewerk. Die Here seën jou, my kind. Alright, Marinda, nou kan jy maar vir Lexie vir Marinda gee. Marinda, sê Lexie se naam. Met hierdie mond sal ek jou leer om altyd sagte woorde te gebruik. Om ander mense op te bou en elke dag te probeer verduidelik hoe lief God jou het. Hoe spesiaal jy vir hom is. En ek beloof hom altyd as mama 'n veilige ruimte vir jou te wees. Die Here seën jou, my kind. Ja. Liewe geloofsmense, ek wil nou asseblief vir Magda en vir Dirk vra om na vore te bring om net namens die gemeente ook vir klein Lexie die grootste geskenk wat sy ooit sal ontvang vanoggend te kan gee. Lexie, as NG Valpark het ons vanoggend vir jou 'n Bybel gegee. En deur jou lewe gaan jy nog lag, spring en dans, maar mag jy nooit vergeet om aan God al die hulde te bring nie. Liewe geloofsfamilie, beloof julle as NG Valpark om vir Raymond en vir Marinda en vir klein Lexie te bly bid, hulle te ondersteun en daar waar 'n tye vir hulle ook moeilik en ondraaglik sal word en sal wees, sal julle hulle vashou in julle harte, in julle gebede en ook in julle gedagtes. Wat is julle antwoord hierop? Nou ja, the tribe has spoken, wie is ek om te stry? Alright. Mag die pad verrys om julle te ontmoet. Die wind in julle rug en die son altyd op julle gesig. En tot ons mekaar weer eendag sal raakloop en ontmoet. Mag die reën sag val op julle land en God julle altyd beskerm in die palm van sy almagtige hand. Amen. Baie dankie. Julle kan maar gesit. Kom ons klap vir hulle hande. Baie geluk julle. So groot voorreg om net die sakrament van die doop
weer eens vanochtend opnieuw te kan beleef. Gerrit, gaan jy my help asseblief doen, want ek raak paniekerig. Ek gaan hom net hier so. Ek wil julle uitnooi om vanoggend die woord van die Here oop te maak by Exodus 18. Exodus 18. Die laaste tyd sit ek nogals baie vas in Exodus en dis noodwendig nie 'n slegte ding nie, maar ek glo dat Exodus se boodskap en alles wat daarin opgevang en geskrywe en gedateer is, eintlik vir ons iets van God se Vaderhart vir ons wil kom wys. So as jy moeg is vir Exodus, bly asseblief die volgende paar weke uit die kerk uit weg, want dis alwaar ek tyd gaan spandeer. Maar ek beloof, ons is op pad na die berg toe, waar God ook sy beloftes en sy 10 gebooie gaan gee vir die volk. So bly ingeskakel vir dit. Dit gaan wonderlik wees, en miskien breek ek iets nuuts deur die Heilige Gees en deur die krag daarvan ook vir julle oop. Maar voor ons gaan lees, voor ons gaan stil raak, kom ons maak dit eers ons oë toe. Ons Vader wat in die hemel is, Here, die woord is so deurdrenk met genade en liefde en ook waarheid. En Here, die woord kom leer ons dat U die Israeliete bedags met 'n wolkkolom gelei het en snags met 'n vuurkolom. En daarmee verstaan ons vanoggend as NG Volpark een ding. En dit is dat U ons sal lei in die dae wat ons kan sien en ook in die dae wat alles vir ons dalk donker is. En Here, vanoggend is niks anders nie. Vanoggend is weer 'n lewendige nuwe ontmoeting met U. U wat ons Vader is, ons Skepper is, U wat ons deurboor en ken. Daarom kom bid ons, Here, soos die profete lank voor ons tyd, dat U die waarheid vir ons sal kom oopbreek, dat U ons sal lei. Ons loof en ons prys U naam voor. Amen. Nou voor ons met Exodus 18 begin, wil ek net eintlik so 'n terugflits gee oor Exodus 17, want ek glo dat dit belangrik is om die konteks en die agtergrond van dit wat ons vanoggend gaan lees en dit waarmee God met Israel op pad is, eintlik verstaan en ook in ons harte kan bære, sodat ons kan weet dat God die een is wat altyd by ons is en ons nooit sal begewe of verlaat nie. So paar weke terug het ek begin met Exodus 17. As julle kan onthou, in Exodus 17 het ek en jy eintlik 'n klomp dinge gesien en geleer en ook ervaar van wie God sê hy is, wie God is en wie God vir die Israeliete is. En ons het in Exodus 17 eintlik gesien dat God vir Israel daar by 'n plek met die naam Refidim, kan julle nog onthou waarvoor staan Refidim? Ek het vir julle geleer die plek van rus en stop, dat die Israeliete by 'n plek gekom het in Exodus 17 met die naam Refidim, wat beteken rus stop, en dat hulle daar gekla en gemurmureer en gehuil het by wie? By Moses. En sê Moses, ons is dors, ons het niks om te drink nie, en God het ons uit Egipte uit laat lei om ons hier te laat doodgaan van dors, en dan gaan lê Moses in sy tent en dan sê God vir Moses, Moses, staan op, hou op jou wonderlek en lei my volk, gebruik my stok, my staf, my genade teken, my wapen, om hierdie volk van my te lei. Hou op jou wonderlek, want daar waar daar 'n probleem is, kan my seën wees. En ek wil dit vir jou vanoggend sê, liewe geloofsmense, ek weet nie op watter fase en stadium en plek jy nou in jou lewe is, geestelik, finansieel, emosioneel, fisies nie. Daar waar daar nou heidaglik 'n probleem is, kan God se seën ook daar wees. En Exodus 17 het ons geleer, waarheen vat jy jou probleem? Want die probleem is nie dat ons probleme het nie, Rudolf. Die probleem is waarheen vat ons probleme, nê? Israel, Fani het hulle probleme na Moses toe gevat, wat die leier was van Israel, wat natuurlik is. In plaas daarvan
reeds dat hulle die probleme na God toe moes gevat het. En dan doen God die onmoontlike, eintlik die moontlike, nê. In Eksodus 17 en hy laat wat uit 'n klip uit tap. Water. Is nie wonderlik nie. Want daar waar daar 'n probleem is, daar kan God se seën ook wees. En toe gaan ons die week daarna aan met die tweede gedeelte van Eksodus 17 en dan sien ons al hoe meer hoe daar 'n geveg, 'n oorlog begin broei tussen die Amalekiete en Israel, juist by hierdie plek van rus en stop. En die leier wat Israel daai tyd het gelei het in oorlog teen die Amalekiete was wie gewees? Joshua, wat beteken die Here red, Joshua, die Here red. En dan het Moses 'n baie interessante, wel verskriklike lukrake ding gaan doen. Moses het op die klip, net soos God vroeër op die klip gewag het, by die water het Moses voor die volk uitgegaan, saam met twee mense, kan julle dit onthou? Aaron en Hur. En dan het Moses 'n verskriklike lukrake handeling gehad. Hy het met sy hande omhoog gestaan. En terwyl Moses sy hande omhoog was, wat het met Israel gebeur? Hulle het gewen. En die oomblik as hulle hande laat sak het, wat het die Amalekiete gedoen? Hulle het begin wen. Toe kom Aaron en Hur agter en hier is iets aan die gang. En hy sit toe 'n klip onder sy arm, laat dit nie weer kan val nie. En dan sê die teks vir ons aan die einde van Eksodus 17, Israel oorwin deur die genade van God en die leiding van Joshua, 'n oorwinning oor die Amalekiete. Is nie fantasties nie? En daarmee het ons een ding kom beleef. En dit is dat ek en jy elke dag 'n oorlog, extern, existensieel, intern in ons lewens veg. Dat ek en jy deel is van 'n oorlog, maar dat die oorlog nie aan my en jou behoort nie. Dat die oorlog alleen aan God behoort, want liewe geloofsfamilie, luister vir my mooi, wanneer die oorlog aan God behoort, dan weet jy al reeds daar's 'n oorwinning. So ek weet nie wat jou oorlog is vanoggend nie. Dalk is dit hartbreek. Dalk is dit 'n finansiële struikel. Dalk is dit depressie. Dalk is dit lyding. Dalk is dit seer. Dalk is dit 'n stuk nie weet nie. Ek weet nie wat jou oorlog is nie. Maar ek weet dat daar waar jy soos Moses jou oorlog met hande omhoog vir God sal gee en sê Here, ek kom gee dit oor as 'n teken van oorgawe, as surrender. Ek kan nie meer nie. Daar weet ek iets sal vir my die oorwinning kom gee, want U is die God van oorwinning. Liewe geloofsfamilie, dinge val in plek. Of dalk voel dit bietjie of dinge uit plek uitval wanneer ek en jy leer om vir 'n oomblik terug te staan en met hande omhoog ons oorlog vir God te gee. Nou, Eksodus 18. Jethro besoek vir Moses. Nou, ons weet natuurlik wie Jethro was, is dit nie? Wie was Jethro gewees? Jethro was Moses se skoonpa gewees, nê? Nou, ek weet nie van julle nie, maar wanneer jou ouers of jou skoonouers jou kom besoek, wat ervaar ons gewoonlik, Hugo? Daar sit jou skoonma daar langs jou. So nou mag jy nie jokkie, dis die kerk hierdie, nê? Dan, jy maak alles skoon, nê? En hier sien ons dat Jethro, wat Moses se skoonpa is, wat 'n Midianiet is vanuit 'n ander land, 'n ander kultuur, ander gebruike is, vir Moses kom besoek. Nou, ek weet nie van julle nie, maar as my ouers of my skoonouers my kom besoek, jene daardie vorige woensdag, wat eintlik 'n klein Saterdag is, begin ek al reeds paniekerig raak. Ek borsel sommer my tande 3 keer 'n dag, die gras word 2 keer gesny en ek sorg dat al die valstande op die rakke gepolish is. Want krisis mense, ons raak senuweeagtig wanneer ons ouers en ons skoonouers by ons kom kuier, is dit nie? Die garages word uitgevee en al die bossies op die grasperke word net spontaan uitgetrek. Maar in Eksodus 18, wanneer Moses se skoonpa Jethro hom kom besoek, dan gaan hy, wat Jethro is, vir Moses persoonlike aktuele raad gee, wat Israel as God se kinders, God se volk, as 'n geheel gaan beïnvloed. Raad wat net van God af gaan kom. So eintlik wat ek vanoggend vir jou sê is, luister na jou skoonouers en luister na jou ouers. Met 'n bewys van hande, wie het vanoggend skoon kinders en skoonouers in die gemeente? Steek op jou hande. Sommige hele klomp. So nou moet julle mooi luister, Francois. Vanaf vers 1. Jethro, priester van Midian en skoonpa van Moses,
het gehoor wat die Heere God alles voor sy volk, Israël en vir Moses gedoen het, toe die Heere die Israëlite uit Egypte bevrijd. Toe Moses sy vrou Sipora destijds teruggestuur het, het sy skoonpa Jethro haar en haar twee seuns in sy huis ingeneem. Die naam van die een seun was Gersom, want het Moses gesê, ek woon as 'n vreemdeling in 'n vreemde land, onder Midianite. Die naam van die ander was Eliezer, want het Moses gesê, die God van my voorvaders het my gehelp. Is nie wonderlik nie, nee. Hy het my gered toe die farao my wou doodmaak. Jethro, Moses' skoonpa, het met Moses, sy seuns en sy vrou na hom toe gegaan, waar hy in die woestijn by die berg van God gekom het, kamp opgeslaan het. Jethro het toe vir Moses laat weet, ek is jou skoonpa, Jethro. Ek kom na jou toe met jou vrou en met jou twee seuns. So die gedeelte kom wys ons eindelijk nou al reeds in 'n netedop wie Jethro is, wat sy agenda is en ook wat sy beplanning is vir Moses. Kom wys ons wie Jethro is en natuurlik weet ons uit die aard van die saak dat Jethro Moses se skoonpa was. Maar dis nie die eerste keer wat ons vir Jethro ontmoet nie, nee. Die eerste keer wat ons vir Jethro ontmoet is waar? In Exodus 3, voor Moses die ontmoeting oom Monti gehad het met God by die brandende bos, toe God vir hom gesê, trek uit jou skoene, want die grond waarop jy staan, is gewyde en heilige grond. Alreeds vooraf daar in Exodus 3 ontmoet ons vir Jethro, en die tekst vertel vir ons in Exodus 3, dat Moses sy skoonpa Jethro se wat opgepas het. Sy skape, is dit die? So hy is nie net een Midianiet en een Midianietiese priester nie, maar Jethro was 'n belangrike man gewees. Hy was 'n veeboer gewees, hy het baie skape gehad. En Exodus 3 vertel ons al reeds voor Exodus 18 van wie Jethro was. Hy was 'n belangrike man gewees. Meer as alles kon vertel Exodus 18 ons nog 'n ding. Jethro was 'n Midianietiese priester gewees. En weet julle wat ek ervaar ek rondom dit? Is dat daar mense was wat buite Israel was, die volk Israel was, wat al reeds aan Godse gebooie gehoorsaam was. Mense wat al reeds saam met God gewandel en geleef het en gereis het. Want Jethro was nie 'n Israeliet nie, hy was 'n Midianiet. Hy het nie saam met Israel gewandel en geweef in die woestijn en in die wildernis nie, maar hy het in God geglo. En hoeveel keer gebeur het nie met my en jou vandag, dat ons voel, om deel te wees van iets, moet ons in iets glo nie. Of om in iets te glo, moet ons deel wees van iets nie. Dit gebeur met ons, nee. En hier is Jethro, een Midianitiese priester, wat deel is van God, sy liefde en sy genade, hy weet wie God is, hy is gehoorsaam aan God, maar hy is nie deel van Israel nie. So het sê al reeds vir my, dat daar in daardie tyd mense was, wat vasgehou het aan God, al was hulle nie deel van God se uitverkore volk nie. En as jy die lyne gaan terugtrek van wie Jethro was, dan sal jy eindelijk agterkom dat Jethro verskriklik belangrik was. Jethro kom uit Abraham uit. Hoekom? Wie was Abraham se eerste vrou gewees? Sara. En toe sy oorlede is, met wie trou hy toe? Met Ketura. En na Ketura het hy 'n seun gehad met die naam Midian. En uit Midian het die Midianiete ontstaan en deel daarvan Jethro. So hier sien ons gelowiges mense wat nie deel was van God se verbondsvolk nie, maar wat steeds God geken het, saam hom gewandel het, saam hom geloop het. Vers 7, Moses het toe sy skoonpa gaan ontmoet en voor hom gebuig en hom met 'n soen gegroet. Nou onderstreep daarie, dis baie, baie belangrik. Nadat hulle van mekaar gevra het hoe dit met mekaar gaan, het hulle in Moses se tent ingegaan, het hom ingenooi. Daar het Moses vir sy skoonpa alles vertel wat die Here aan die farao en aan die Egipte gedoen het terwille van Israel. En ook van die ontberings wat die Israeliete op die pad gehad het toe die Here hulle kom bevry het. Jethro was baie bly om van al hierdie dinge te hoor wat die Here vir Israel gedoen het toe hulle uit die mag van die Egipte bevry is. Moses se skoonpa word ontmoet deur hom deur wat te doen. Moses gaan na Jethro toe, hy soen hom en hy buig voor hom neer. Ons doen dit mos vandag, is dit nie? Met ons skoonouers. Rudolf, hoekom lag jy? Doen jy dit nie? Haai jene. Soen ons nie en groet ons nie by ons ouers en ons skoonouers so vandag nie. Oom Duif, jou kinders,
Buig hulle nog voor jou en soen hulle jou. Gladie. Ok, ek sal my faktuur aanheg na die preek, ok, want hulle moet definitief hierna luister. Dis 'n wonderlike handeling, is dit nie? Sy pa se Midian nie, hy se Israeliet. Hy se priester, Moses die leier van 2 miljoen Israeliete. Maar Moses buig voor sy skoonpa en hy soen hom en dan nooi hy hom in sy persoonlike spasie in. Is nie wonderlik nie. Dit kom vertel vir my eindelijk iets van die dinamika van verhoudings in ons samelewing en eindelijk hoe dit veronderstel is om te wees, is dit nie? Liewe geloofsmiddel, ek praat namens my en Dion vanoggend. Ons kantore en die kerkkantoor se drempel word deurgetrap met juist hierdie een aspek in ons gesinne en verhoudings wat besig is om versmoor te word. Verhoudings met skoon mense, skoon kinders en ouers. Ons verhoudings is nie meer soos wat het behoort te wees nie. En ek verwag ook nou nie van jou om te buig vir jou skoonpa en skoonma en ouers en hulle te soen nie. Ek wel verwag van jou om hulle te soen. Maar kyk wat het in daardie tyd gebeur. Daar was absolute eerbied gewees. Daar was absolute respek gewees. En vandag meer as alles, maak ons die meeste grappies oor wie en oor wat. Oor ons skoonouers, is dit nie omheen nie? Ons allemaal het iets daar oor te sê. Ons maak grappies oor ons ouers en wie hulle is. Siel kan ook om leer ons, agter elke grappie is daar ook 'n stuk waarheid. Nou ek weet nie wat die dinamika of die verhouding is wat julle met julle skoon mense vandag het nie. Maar ek glo in my hart dat as ons gaan leer om nie net ons skoon mense en ouers nie, maar mense te kan ontvang soos Moses hier vir Jethro in Eksodus 18 ontvang het, dink ek ons huise sal met bitter minder baie gevegte sit. En weet julle wat is vir my mooi? Dit wys vir my eintlik wie Moses hier is, is dit nie? Dit wys vir ons ten diepste wat Moses se karakter is. Ja, Jethro was 'n belangrike man gewees. Hy was herder gewees. Hy was 'n Midianitiese priester gewees. Maar Moses was die leier gewees van 2 miljoen Israeliete. So op 'n skaal van belangrikheid en achting was Moses ver bo sy skoonpa gewees. Hy was belangriker, hy was gesien, hy was geag, hy was geken. Maar hy doen hierdie wonderlike ding, hierdie handeling om voor sy skoonpa te buig en om te soen en dan later in sy tent in te nooi en om vertel van die werk wat God gedoen het. Ek besef een ding terwyl ek hierdie teks voorberei en hierdie preek vanoggend preek. Eerbied en respek, liewe geloofsfamilie, het alles te maak met wie ons is en nie wat ons is nie. Ek gaan doen nou die dag huisbesoek. En ek kom in 'n huis in en ek sien hierdie waar 'n pa soveel eerbied en respek het vir sy kind en dit spoel deur in sy verhouding en dit kanaliseer na sy kinders toe en na hulle kinders toe en na hulle kinders toe. Want eerbied en respek, liewe geloofsmiel, het alles te maak met wie ons is en nie met wat ons is nie. En op grond daarvan, kyk nou wat sê Jethro vir Moses. Toe het Jethro gesê, aan die Here kom al die lof toe. Dis hy wat julle bevry het uit die mag van die Egipte en die Farao. Nou besef ek, wat Jethro is, God is groter as enige ander God. Want toe die Egiptenaars vermetel teen die volk van die Here opgetree het, het hy hulle uit die mag van die Egipte bevry. Jethro, Moses se skoonpa, het brandoffers en ander diereoffers vir hom gebring. En daarna het Aaron en die Israelitiese leiers gekom om saam met Moses se skoonpa aan die offermaaltyd deel te neem. Toe Moses die volgende dag gaan, sit om die hofsaake te verhoor, onthou dit, het daar van die oggend af tot die aand toe mense vir hom gestaan en wag. Maar sy skoonpa sien toe wat Moses alles vir die volk doen, en hy het vir hom gesê, Moses, waarom doen jy dit vir die volk, en waarom laat jy toe dat die volk dit ook aan jou doen? Waarom tree jy op as 'n regter, en al die mense moet van die môre af tot die aand toe vir jou staan en wag? Moses het sy skoonpa geantwoord, die volk kom na my toe om na die wil van God te vra. Is dit nie mooi nie? As hulle sake betrokke raak, kom hulle na my toe en ek lewer dan 'n uitspraak oor al die geskille tussen hulle en ek maak terselfdertyd God se voorskrifte en wette aan hulle bekend. Elkeen van ons wat hierso sit, beoefen 'n beroep, is dit nie? En ons beoefen 'n beroep omdat ons
uit die RV-saak, hoop ek, lief is vir 'n beroep, is dit nie, en daarom doen ons dit. Ons doen dit nie net om voorsien, om te voorsien en melk en kos, brood op die tafel te sit nie, maar ons oefen 'n beroep, omdat ons lief is om 'n beroep te oefen. En baie van julle wat volgend hier so sit, is 'n besigheidsman of 'n vrou, ingenieur of 'n haarkapper of 'n haarkapster, of baie van julle werk by Letabo, bid asseblief vir die kragstasie. Baie van ons oefen beroepe. Nou, ek weet nie van julle nie, maar as my pa by my kom kuier, dan wil hy sien wat ek alles doen. Ervaar julle dit ook? As jou skoonouers by jou wil kom kuier, daai volgende dag moet jy weet, as daai bakkie gestaard word, oom Hennie is hulle saam met jou in daai kar. Want hulle wil sien waarmee jy jouself besig hou. Wat bring vir jou vervulling? Waar kom jou geld vandaan? En hoe doen jy dinge? Want ek wat jou skoonpa en jou paas wil net eintlik vir jou so 'n bietjie beter leer. Is dit nie? Ek dink daai rakkie moet daar kom en ek dink daai kassie moet daar kom. Die werk nie en dit is te kort en dis te lang en dis te groot. Is dit nie? Ons almal doen dit. En dis niks anders as in Eksodus 18 wat ons vanoggend beleef nie. Dis soos 'n egoli, maar dis in die Bybel. Dis wonderlik. Jethro besoekie vir Moses. En as sy skoonpa kom hy na Moses toe en hy sê vir Moses, Moses, ek wil vir jou raad kom gee. Dit werk nie. Jy is die leier van Israel en jy moet na die dispute en die onderonsies van die volk, van hierdie 2 miljoen Israeliete luister, maar Moses, dit werk nie. Jy raak uitgebrand, jy raak moeg. En meer as alles, omdat jy moeg en uitgebrand is, lei die volk daaronder. Sê vir Moses, dit werk nie. Ek wil saam met jou gaan werk, maar dit wat jy doen, werk nie. En laat ek nou vir jou raad gee, deur hoe om dit te kan laat werk. En die volgende raad wat Jethro dan vir Moses gaan gee, julle is verbuisterend goed. Ek wil hê julle moet hierna luister, nie net omdat dit van 'n skoonpa of van familie afkom nie, maar omdat ek glo meer as alles dit van God afkom. En ek wens ons regstelsels en ons howe wil dit vandag implementeer, want hulle sê hulle bely dit en hulle doen dit, maar hulle doen dit nie. Die raad wat Jethro dan vir Moses gee, is wonderlik. Hy sê Moses, eerstens moet jy nie hierdie dispute uitklaar nie. Ek weet jy is 'n man van God, ek weet jy lewe en jy wandel in liefde en in waarheid, maar God verwag meer van jou. Jy moet jou mense lei. En jylle weet net so goed soos wat ek is, daar waar mense is, daar is probleme. Want daar waar probleme is, is daar emosionele goed. En daar waar daar emosionele goed is, is daar irrationele goed. Maar Moses sê, ek kan nie meer nie. Ek weet nie meer wat om te doen nie, maar Jethro, ek is lief vir my mense. En as jy lief is vir iemand, sal jy enigiets doen vir hulle, is dit nie? Maak nie saak hoe getap en min energie jy het nie. Jy sal enigiets doen om daardie persone tegemoet te kom en hulle te help. En Jethro sê vir hom, Moses, ek kan sien jy is moeg. Ek weet jy is lief vir die mense en ek weet jy wandel en jy leef volgens God se woord en sy waarheid en sy genade, maar dit werk nie. En ek wens ons howe vandag wil dit begin sien. Wat? Die eerste ding, liefde. Liefde en meer is alles dat God se waarheid vandag erken word. Nie net in ons kerk en ons skole nie, maar ook in ons regstelsels. Want glo dit of nie, hier waar julle sit, is hier baie onder ons is in dispute. Nie net tussen julle nie, maar ook by julle huise is dit. En dis hoekom verhoudings by die agterdeur uitstap. Want wanneer ek en jy in hierdie onderhandelings en dispute en probleme met mekaar te doen het, dan verloor ons daai twee goed inherent, spontaan en maklik, is dit nie? Waarheid en liefde. Ek weet nie of jy al in 'n hof was nie. Maar wanneer mense hulle sake na vore gebring het, is daar liefde. Word God se waarheid erken. Jethro kom sê vir Moses, dis twee van die belangrikste dinge, wanneer dispute ook uitverklaar moet word. So Jethro sien die probleem raak. Hy sien hierdie moeilikheid van Israel raak en hy sien meer as alles dat sy skoonseun uitgeput en moeg is. Dan vers 17, maar Moses se skoonpa sê vir hom, jy maak nie reg nie, jy en hierdie mense by jou sal totaal en al uitgeput raak. Ek wil vir jou vanoggend vra, het jy iemand in jou lewe, dit hoef nie 'n skoonouer of 'n skoonpa of 'n ouer te wees nie, maar het jy iemand in jou lewe
wat jou extern verantwoordelijk kan hou vir jou lewe. En wat bedoel ek daarmee? Het jy iemand wat na jou lewe kan kyk en vir jou kan sê, Frits, hoe jy nou optree, is nie reg nie. En ek sê hierdie vir jou in liefde en in waarheid. Ek sê hierdie nie vir jou om jou af te breek nie, maar om jou op te help, soos Jethro vir Moses. Het julle sulke mense? Of verwag julle van my en Dion om het te doen? Wel natuurlijk. Maar as jy nie so mense het nie, kry so iemand. So iemand wat so objektief as moontlik in jou lewe vir jou kan help en jou kan bystaan met die dispute van jou hart. En vir jou kan sê, ek dink dit wat jy gedoen het is goed, maar ek dink ook dit wat jy gedoen het is sleg, bly hier vandaan af weg. Want ek doen het in liefde en in waarheid. Jesus, julle, ek sit nou die dag by school en ek moet open. En terwyl ek wag om vir die hoof om my aan die woord te stel, om vir die kinders een paar woorde te sê en vir hulle te bid, hoor ek hoe die onderwijsers en onderwijseresse daar met mekaar afgaan. En ek hoor wat gesê word en het breek my hart. Maar die twee dinge wat by die deur uitstap in ons verhoudings is liefde en waarheid. Ek dink meer as alles is ons vandag in 'n wêreld gebombardeer en ingedompel wat so hoogs selfgesentreerd, individualisties en egoïsties is met tye. Dat ons soos daai onderwysers en onderwyseresse vir mekaar sê, ek gaan vir niemand luister nie. Die enigste mens vir wie ek luister is na myself. Goed en sleg, en ons allemaal ken sulke mense. Hoekom moet ek vir my skoonma luister? Hoekom moet ek vir my skoonpa luister? Dit is my kind hier, ek sal haar groot maak soos wat ek wil. Ons allemaal ken daar die stories. So het jy iemand wat jou extern vandag kan verantwoordelik hou, nie net vir jou dade nie, maar ook vir jou woorde en ook vir jou denke. En dit is die wonderlike ding van die verhouding, die dinamika tussen Jethro en Moses hier. Moses is ontvanklik vir hierdie konstruktiewe kritiek van sy skoonpa. Want hy besef sy skoonpa is een man van God. Ek luister nou die dag hoe iemand raad gee vir 'n ander persoon, en ek weet in my hart, dat die persoon wat die raad gee vir die persoon wat 'n dispuut in hulle hart het, is nie 'n kind van God nie. Wat denk jy is die uitkoms van die raad wat gegee word? Is die goed hier, nie? So vir wie leen jy jou ore uit vandag? Vir die huisgenoot? Vir Instagram? Vir Facebook? Vir Twitter? Vir sosiale media? Wie is die persoon wat jou raad gee? Sit daar die persoon by Godse voete, ja of nie, as hulle nie doen nie, bly weg van hulle af. Die rede hoekom Moses oop is hier vir die raad van Jethro, want hy het geweet sy skoonpa lewe na by God. Hy herken God as die een wat hulle bevry het uit Egipte uit. So wie luister jy na, wanneer dit kom by die dispute van jou hart? En dan hier kom die raad van sy skoonpa. Die werk is te veel vir jou, Moses. Jy kan het nie alleen behartig nie. Luister na my raad en mag God jou dan bystaan. Jy moet die volk se verteenwoordiger by God wees en alle sake voor hom bring met die klem op verteenwoordiger by God wees. Druk die volk se voorskrifte en wette op die hart en leer hulle die pad wat hulle moet loop sodat hulle dit ook moet doen. Verder moet jy onder die volk bekwame manne uitsoek. Dienaars van die Here, mense wat die waarheid lief het en nie hulle eie voordeel soek nie. Sjoe. Dan moet jy hulle oor die volk aanstel as leiers oor 1000, oor 100, oor 50 en ook oor 10. Hulle moet deurentyd vir die volk hofsittings hou. Die belangrike sake moet na jou verwys word en die geringes moet hulle oplos. Dit sal vir jou makliker wees as hulle die verantwoordelikheid saam met jou kan dra. As God jou beveel om dit so te doen, sal jy met die werk kan aanhou en al hierdie mense sal dan tevrede huis toe gaan. Moses het na sy skoonpa geluister en gedoen wat hy gesê het. Moses het bekwame man uit Israel gekies en hulle aangestel oor die hoofde van die volk. Leiers oor 1000, 100 en 50 en ook oor 10. Hulle het deurentyd hofsittings gehou. Die belangrike sake is na Moses verwys en die geringes is deur die leiers verhoor. Moses het toe afskeid geneem van sy skoonpa, en sy skoonpa is terug na sy eie land toe. Let op, hy het hom nie weer gesoen nie. Julle, voordat ek en jy, ten einde en ten slotte en ten laaste, voordat ek en jy kan werk, regeer, delegeer en leiding uitdeel, kom leer Eksodus 18 vir jou vandag as 'n besigheidspersoon, as 'n onderwyseres, as iemand wat 'n beroep beoefen omdat jy lief is daarvoor, 'n belangrike les, en ons sien dit daar in vers 19. En ek wil dit weer lees uit die 53 vertaling, dit is so mooi.
wat Jethro vir Moses sê, luister na my, en ek sal jou raad gee, en God sal dan by jou wees. Wat jou betref, Moses, jy is die verteenwoordiger van die volk, by God. Jy bring die sake van die mense voor God. En toe ek hierdie gelees het, toe sê ek, Jesus, Here, wow. Maar wat doen ek hiermee? Here sê een ding, bring jou saak voor die Here. Daai dispuut wat jy het met iemand anders, jy moet weet, in vandagse tyd gaan daardie dispuut heeltemal liefde en waarheid verloor. Jy moet het weet, want dis hoe ons as mense is. Ons is so selfgesentreerd. En ons wil hê, ons wil, moet ons weg wees. Maar onthou een ding, bring jou dispuut na my toe. En toe ek hierdie lees, toe besef ek een ding, om jou saak voor die Here te bring, doen een mens een ding, jy bid, en jy bly bid. Inteendeel, jy pleit vir mense by God. Is dit nie mooi nie? En ek sê dit vir julle vanoggend as julle jong leraar, in hierdie gemeente het ek al baie foute gemaak, en het ek al 'n klomp dinge vir mense gesê, wat dalk liewers moes gebly het. Juist oor die dispute in hulle hart, oor die wraak en die wrokke somtijds in hulle hart. Maar toe, ek so is 18 leer, toe besef ek een ding. Die Here het my en Dion geroep vir julle as gemeente, om in te tree in gebed vir die Vader met dit wat in julle harte is. Wow. Om letterlik te pleit aan die regterhand van God vir alles wat in julle harte aangaan. En toe ek dit besef, terwyl ek hierdie preek voorberei, liewe geloofsfamilie, toe word ek vry. Want natuurlik is hier 'n klomp probleme onder verhoudings en families en skoonmense en kinders en skole en kerke. Ek weet dit gaan nooit weggaan nie. Maar toe ek besef dat ek van oom Duif tot en met Magda kan intree, kan pleit vir julle aan die regterhand van God, toe word my werk ligter, maar terselfdertyd ook swaarder. Want ek het een ding besef, ek is nie julle bevryder nie. God is. En ek het een plig en Dion het een plig en dit is om vir julle te pleit. En toe gaan ek blaai ek na die Nuwe Testament toe en toe sien ek wat Jesus geskryf het vir my en jou. Jesus Christus het opgegaan na die Vader toe nadat hy die disippels verlaat het en dan sê die woord vir ons in die Nuwe Testament, wat het Jesus gedoen aan die regterhand van God? Hy bly vir ons bid. Hy bly vir ons pleit. Hy bly vir ons intree. My liewe geloofsfamilie, ek kan soveel dinge sê oor Eksodus 18 vanoggend. Maar ek wil net afsluit deur om dit te sê. As ek en jy vandag kan leer om vir mense doelbewus in te tree vir die dispute wat hulle in hulle hart het, gaan ons almal se werk en laste ligter word. En dan die tweede deel van Jethro se raad aan Moses, kom leer weer die mense wat God se wette is. En kom druk dit hier op hulle harte. Want dan sal hulle dit self kan uitsorteer. Amen. Here God van liefde, om vanoggend so 'n bietjie stil te staan by Eksodus 18 en ook so na ons eie lewens te kan kyk en daaroor te kan reflekteer, dan besef ons eintlik 'n klomp dinge en dit is dat verhoudings somtyds verbrokkel en meer as alles ook verkrummel. En gewoonlik verkrummel en verbrokkel die verhoudings met die mense wat die naaste om ons leef en beweeg. Want dit is daardie mense wat ons toegang en ingang gegee tot ons harte. En is dan daardie mense wat ons soms die seerste maak. Maar Here, kom stuur hierdie week doelbewus mense oor ons pad. Soos wat U vir Jethro op Moses se pad gestuur het, om vir ons raad te kan gee oor die dispute en die verklarings en ook die probleme in ons lewens. Here, kom help ons dan om te besef dat hierdie gemeente, elkeen van ons, maak nie saak wie ons is nie, een groot stuk verantwoordelikheid het. En dit is om vir mekaar te pleit by die regterhand van God. Dankie Here dat U ons nooit sal begewe of verlaat het. Amen. Kom ons gee nou geleentheid om vir die Here dankie te sê deur die opneem van ons offergawe.
Kom ons sê vir die Here dankie. Ons Vader wat in die hemel is, om te gee is eintlik so 'n groot geskenk. Want Here, om te gee leer ons ook werklik om te kan ontvang. In hierdie jaar het ons so baie ontvang, maar ook in hierdie jaar het ons ook baie gegee van onsself en meer as alles ook het ons dit vir U gegee. En dankie Here dat ons in hierdie oomblik en hierdie geleentheid weer 'n kans het om vir U terug te gee, vir hierdie gemeente te kan gee wat alreeds aan U behoort, nog altyd aan U behoort het. En ek bid Here dat elke sent, elke rand, elke noot sal lei tot die uitbreiding van U koninkryk. En dit wat U ons geroep het om te doen, mag ons priesters wees wat U volk, U mense, U kudde sal lei. Ons loof en ons prys U daarvoor. Amen. Kom ons staan en sluit ons af met ons slotlied en dan die seën daarna. Ontvang ook dan nou die seën van die Here. Mag die Here vanoggend julle hart kom vat, kom neem sonder vergoeding. Mag hy julle gijslaar hou van sy genade. Mag die Here jou martel met sy liefde en jou seën in sy oordeel. Amen.